Pasella. Die kompetisie raak al hoe sterker in ons tuiskok kompetisie. Julle ken nou al die storie. Ons doen die disse en julle dink vir wie julle gaan stem. Daar was plaaskuiwe, russiegarnale, wildsvleis Wellington, beste hoender, gevulde botterskorsie, beerplaatkoekies met chokoladesaus, lamskerrie, lamskoeksisters, biltong en bloukaassop, 'n vart tramezini, groenvye roomys, boerderyrolle en 'n groen kies. Nou vir finalis nommer 14. Hallo, ek is Linda Ras, ek bly in die Parel en ek is 'n tuiste skepper. Die drie bestanddele waarsonder ek nie kan klaarkom nie is vars kruie, knoffel en olyfolie. In Thailand gaan hulle uit van die beginsel as hulle vir jou bord kos voorsit, moet hy al vier die smaaksintuie saamvat. Dit is soet, sout, suur en spicy en dis hoekom ek van oosterse kos hou. Vandag gaan ek vir julle wys hoe om 'n klapper peri-peri hoenderdis te maak, want dit bring al die smake bymekaar. Die eerste stap is om die hoenderstukke in te wryf met die sout, peper, paprika en die helfte van die olyfolie. 'n Goeie wenk hier is om 'n plastiek sakkie te gebruik wanneer jy die speserye in die hoender invryf. Dit voorkom dat jou hande vuil raak. Die volgende stap is om die hoender in 'n boontpan te plaas in 'n oond wat 180 grade is. Na 20 minute draai jy die hoender om en bak vir nog 20 minute tot byna gaar. Intussen braai jy die knoffel en die gemmer in die res van die olyfolie en voeg dan die peri-peri en die sweet chili sous daarby. Voeg nou die klapperroom by en kook totdat dit effens dik raak. Vir 'n gesonder opsie kan jy in plaas van klapperroom, klapperlight of klappermelk gebruik. Hierna voeg jy 'n bietjie fyn gekapte koriander by die klapperroom mengsel. Haal nou die hoender uit die oond en draai hulle met hulle velletjie kant na bo en maak tog seker dat jy van al die oortollige vet en olie ontslaa raak. Gooi nou die helfte van die klapperroom mengsel oor die hoenderstukke en plaas vir nog 'n verdere 10 minute in die oond. As hy nou die oondheid kom, is hy gereed vir opdien. Ek bedien hom met pasta rys en 'n klein bietjie van die klapperroom mengsel. So daar's hy. My klapper peri-peri hoenderdis. Hy proe net so lekker as wat hy lyk. Dis 'n feit soos 'n koei. Pasella kykers kan kook. Onthou, daar is vir elke top 12 finalis 'n R3000 Woolworths geskenkbewys en vir die wenner een van R20000. Die sluitingsdatum is 1 Maart. So stuur jou resep in.